Sy nog kontraksies. Ons het dit darm gemaak tot by die hospitaal. Net doen 'n stunning job sover. Dit is 26 Januarie en ek is besig om Lente se baby shower gifts uit te sort. Die eerste groot sak wat ons het hier is vol teddies. Hier het ons soos 'n baba kussing bedjie. Hier's 'n baadjie, 'n camping cot, 'n bad vol doeke. Kom maar hoor, check, hy's gelayer. Wipes for days. Blykbaar gaan ons vrek baie wipes nodig hê. Designer clothes wat deur haar ouma Rietjie gemaak is. Kyk haar met haar naam op. Ek meen, hallo. Baba sakke, 'n rocking chair. Hier het ons nog 'n klomp goed. Soos julle kan sien, breast pads. Okay, daai is definitief vir Anet, nie vir my nie. Check daai skoentjies. Hierdie kant het ons klere. Hierdie girl gaan gedress wees, hoor. En dan het ons 'n lekker doekekoek. Anet het nog so 6 weke om te gaan van swangerskap voordat ons vir Lente ontmoet. En ons kan regtig nie meer wag nie. Ons was nou die dag by Storks Nest daar in Blouberg en ons het 'n 4D scan gedoen en dit was amazing om Lente se lippies en haar voetjie te sien. Dit het ons regtig opgewonde gemaak. Ek was nie seker of ek 'n video gaan maak van hierdie storie nie, maar hierdie is offisieel die begin van Lente se geboortevlog. So Marie, wys vir ons 'n bietjie wat gaan hier aan. Wel, eerste, hier's Lente. Ai, maag is huge. Well done. Ons is besig om Lente se pakkies uit te kies vir die hospitaal. Hier is ons somerpakkies en warmer pakkies. Dit hang af hoe dit in die dag is. Al hierdie moet in hierdie tas gaan. Hierdie een is definitief eerste keuse. Jo. My bokkie. Laaste ene, ek en jy alleen. Soos julle kan sien, is dit Valentynsdag. Ons laaste een voor ons ouers word. Anet was gister by die dokter en Baba Lente lê reg om uit te kom. Blykbaar is hy in die channel. Cheers, my lief. Ons favourite pizza. Lekker wyntjie, pizza. En daar is Lente se pram. En daar is Lente. Happy Valentine's Day, baby. Dankie vir my muffins volgende. Dis nie my lief. 39 weke. Ons is vandag hier by Netcare Hospitaal waar Lente gebore gaan word. Anet is nou 39 weke. 39 weke. Shit. Crazy. Hoe voel jy? Opgewonde, bietjie nervous. Ons gaan vir 'n membrane sweep. Hektiek. Jo, dis so vinnig. Jo, Baba Lente, is jy vasgestrap daar binne? Kyk hy maag. Crazy. Dit is offisieel 7 Maart en dit is Baba Lente se due date. Ons lê nou al die laaste paar aande wakker en wonder wanneer gaan sy besluit om te kom. Maar klink my sy is nog nie heeltemal gereed nie, so nou vang ons maar 'n stappie om haar aan te moedig. Kom Baba. Is nou so net voor 2 die oggend. Anet se kontraksies het so net na 1 begin vanoggend. Lekker vroeg op 'n Vrydagoggend. Maar eers my hare was, moet net vuil hare op almal kry nie. Ja nee, kyk, Anet moet nou eers haar hare was. In die verlede het ek gedink ek gaan dadelik hospitaal toe jaag, maar lyk my dit is toetskriket hierdie. Jy speel hom stadig. Nog 'n kontraksie daar. Doing good, babe. Ja, Anet is dressed and ready vir die hospitaal. Hier is al die tasse. Tasse is gepak. Dit is 3:40 en ons albei is nog so 'n bietjie sleepy. Ek weet nie van Anet nie. Sy het kontraksies al van net na 1 af en dis nou al ja, amper 4 uur. So ek het so 'n bietjie verder probeer lê en die kontraksies time. Hulle is nou so elke 5 minute vir 'n minuut lank. Dit gaan nou al vir 'n uur so aan. So ons gaan nou hospitaal toe gaan net om veilig te wees. Ons is hier by die kar, ons gaan nou ry. Ek kan nou nie te veel vlog nie, want my vrou gaan nie dit baie waardeer nie. Okay. Let's go. Let's go, baby. Let's go. Hey, nog kontraksies. Ons het dit daarom gemaak tot by die hospitaal. Net doen 'n stunning job sover. Let's go. Alle grappies op 'n stokkie is nou sulke tyd. Maternity ward. Welcome to our crib. Let me show you around. Hier aan die linkerkant het ons 'n beautiful blou gordyn met 'n grys ronde ottoman. Daar is vir ons gaste as hulle wil kom kuier of oorslaap. En daar op die queen size bed lê my vroutjie. Ons monitor Lente se heart rate. Lyk goed. Stay strong, baby. Stay strong. Dis nou elke 5 minute se kontraksies. 4 cm dilated. Hulle sê sy vorder goed. En dan as jy regs kyk, is dit stadliggies vir 'n view. Beautiful. Okay. Ek het ons hospitaal dokument flair gaan oopmaak. Just doing the admin duties. En so lyk ons maternity kamer. Hier is Annetjie op 'n bal. Fairy lights. Ek moet sê die vertrek het heel cozy uitgekom. Hoe voel jy? Ek voel goed, rustig, baie gemaklik. Mooi. Jy wil as jy hom aansit, dan druk jy daar, nê? Daar is hy. Daar is hy. Oh, ek is lekker moeg. Is 11:20 op die 8de Maart. Daar lê my vroutjie in die bed. Ja, Lente was vanoggend gebore. It's been a wild ride. Ek kon nie veel van die labor proses vlog nie. Ek het gedink ek gaan kan, maar dit was 'n bietjie rof geweest. Anet het fantasties gedoen. Sy het natuurlik gekraam sonder enige pynmedikasie, wat is crazy. Ek weet nie hoe het sy dit gedoen gekry nie. Maar ja, die Here was goed vir ons en sy is nou besig om te genees daar en baba is ook gesond. Ja, dit is so Sy is beautiful. Dit is die 9de Maart, ons is hier in die honeymoon suite. Kom ek wys julle die Chica view op Tafelberg. Ons drink 'n champagnetjie op Lente Cheers. en baby mama. Waarborg daai wat daar loop het geen idee. Ons het nou net 'n babietjie gekry nie. As hy Lentetjie slaap heerlik en dit is huis toe gaan tyd. Ek dink sy is goed vir hierdie ene. Ons kyk 'n bietjie. Ja, sy is definitief. Strek my liefie, strek. Sy, oeh, mama. Oeh. Oeh, ja. Oh, sy is super goed. Sy het lekker strekkies. En die groot trek terug huis toe. Sy baba, jy lyk te oulik in jou wit pakkie. We're almost ready to go. It's going to be my first ride with baby Lente. Kom Baba Lente. Hey little birds. Gaan ons huis toe, pappa. Ja, ons is in die kar uiteindelik op pad huis toe. Maar hierdie is 'n groot verantwoordelikheid en ek moet op die pad fokus. So, ons sien julle by die huis. Lekker slaap jy, Bota? Hè, Lente Bota? Baba Lente is by die huis. Nou moet ons haar uit hierdie wind uit kry. Nee, sy skree mos vir die stormer, sy moet gewoond raak. Die girltjie het nie een keer gehuil nie. Nou gaan die son, wag, die son is in haar oë. Okay, kom ons gaan. Ek weet wat. Ai, sis, hoe voel jy? Kyk hierdie. Wat kry julle dit? Oh, mamma. Dankie. Oh, lieve mamma. Kyk hoe mooi lyk julle. Wat is want hy klink jy nou nie laat sy Jo, sy lyk van karry hoor. Hierdie seat is gemaklik. Lê sy daar. Sy lyk gemaklik Hier so, nie. kom maar. Geluk julle twee. Dankie. By die huis Jy veilig. het dit veilig gemaak tot by die huis. Hierdie vroutjie was 'n yster.